Hierdie boodskap na jou toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Deuteronomium 18 vers 18 en 19. Ek sal 'n profeet vir hulle na vore laat kom, een van hulle volksgenote. Hy sal soos jy wees. Ek sal my woorde in sy mond gee en hy sal sy volksgenote alles sê wat ek hom beveel. Ek sal self rekenskap eis van elkeen wat nie gehoorsaam is aan my woorde wat die profeet in my naam sê nie. Vandag se boodskap is getiteld Moses word vertroos. In die Ou Testament is daar geen persoon wat 'n groter impak en invloed op die kinders van Israel uitgeoefen het as juis Moses nie. Die Pentateug, die eerste 5 boeke in die Ou Testament, staan bekend as die boeke van Moses en die godsdienstige wette word ook die wet van Moses genoem. Moses is tot diens van God geroep terwyl hy in die woestyn van Sinai gewoon het. Daar diep in die woestyn het die Here vanuit 'n brandende bos met Moses gepraat. Hy het aan Moses gesê dat hy hom uitverkies het om sy broers wat in Egipte in slawerny gewoon het, na die belofte land te lei. Moses het gevoel dat hy heeltemal onbekwaam was vir die taak. Daar staan Eksodus 3 vers 11: Wie is ek dat ek dit by die Farao sou waag en dat ek die Israeliete uit Egipte sou bevry? Die Here het hom egter vir die taak toegerus. Deur Moses het God die kinders van Israel as die volk van God gevorm. Moses was hulle leermeester. Hy het aan hulle die wette gegee en ten spyte van swaar kry deur hulle eie toedoen, het hy hulle na die belofte land gelei. Moses self is egter nie toegelaat om die belofte land binne te gaan nie. Daardie voorreg is aan Josua gegee. Kan jy jou voorstel hoe bittersoet dit vir Moses moes gewees het, toe God hom wel toegelaat het om die land te sien wat hy nooit sou kon binnegaan nie? Hy moes besef het dat sy taak voltooi is en dat sy lewe byna verby was. Hy moes bekommerd gewees het oor hoe die volk sonder hom sou regkom. God het hom egter in die woorde van ons teksvers vertroos. Deur al die probleme wat Moses ondervind het, het die Here direk met Moses gepraat soos 'n man met sy vriend. Ons het ook daardie spesiale voorreg dat ons deur Jesus direk met God kan praat. Wat 'n vriend het ons in Jesus. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om volgens U wil te leef elke dag. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As jy soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.